bezig met factoriseren. Want wat zal ik die vrouw vragen? Dat is niks om te vragen, dat is niet eenvoudig. Hij zal veel moeten zeggen, jij moet factoriseren. Ons is baie vinnig bezig op pad om te gaan naar uitdrukkings wat vereenvoudig moet worden voor andere projecten. En je vereenvoudigende techniek is factoriseren. So, als ik kijk naar hierdie som, ek en ek moet factoriseren, dan nou, sorry, hier is allemaal een beetje erg. Want ons moet so 1 of 2 level hoër sommetjies inkry. So jy maak seker dat wanneer jy som sien, dat jy weet wanneer is het level 1 en 2 en wanneer is het eish, bietjie erg. Wat se soort factorisering is hier? Wat sien jy moontlik raak nie? Want as jy dit nie raak sien nie, dan het jy som gemis. En onthou, leer het vir jou van vroeg af. As jy bijvoorbeeld 5 punte vir die som gaan kry, kan jy nie meer as so 6-7 minute daans gaan leer. En dis hoe dit werk in wiskunde. Jy gaan een 50 punt vraag stel en 60 minute skryf. So jy het so bietjie meer tyd as punte. So as hy 5 tel, kan jy so 6 minute, 7 minute en dan stop jy. Jy moet kyk na jou tyd. Jy kan op 5 punte vraag op 20 minute spandeer, maar dan gaan jy nooit die ander punt vraag kry. En dis jy is die hoë level van vraag, jy is van al jou tyd op die vraag, dat jy dan van die regtyd op nie, en dan jy al die makkelijke punte die punte gemis. Right, idees. Gemeenskaplik paal. My C kwadraat. Ok, so as jy hier so bijvoorbeeld wil A uithaal, wat sê jy? B uithaal? A en B. Maar jy kan nie A uithaal. Of B. B uithaal, wat by oor? 2A min B. Is waar? Maar as jy daar B hier uithaal, wat staan jy op techniek? Jy is bezig met? Let op. Jy is bezig met groepering. En as jy groepeer, en jy haal die gemeenskaplike factor uit, soos B wat jy nou gesê, dan bly daar 2A min B oor. Dis reg, maar waar toe gaan jy? Hier gaan jy 2A min B oor bly nie. Dis die doel van groepering. As die haakies nie die sel is, dan help het jou nie. Alright, so kom ek al jou vinnig uit jou misery uit. Daar is wat jy saam moet sê. En as jy dit nie gesien het, het jy dit nie gesien nie. Wat? Ok, so wat is daar? Dis een wat? Dis een kwadratiese drieterm. Hy gaan dan factoriseer en dan behoort iets verder te gaan gebeur. Maar het spring nie uit na jou toe nie, jy moet om soek. Want as jy nou mooi gekyk het, is nou een van die met die A kwadraat, dan die A wat daal in die magte is, dan is al nie meer een A nie, en een stuig in die magte van, wie sien jy dit? Plus, daar is een minus ook nog wat my pla as ek dink kwadratiese drieterm. Ek wil ook nie een minus daar nie. Want my hele James Bond techniek sê daar moet een plus wees. So daar een minus moet weg. So as ek om uithaal, veroorzaak dat al die tekens gaan verander. Dis moest die effect wat een minus op die ding het. As jy die minus uithaal, is daar een plus, daar een min, daar een plus. Dis nog nie rarig gefactoriseerd nie. Maar nou kan ek hierdie kwadratiese drieterm factoriseer, wat moet hy wat ek nou net gesê het. Daai moet ek plus wees. Nog nie een keer as ons James Bond gedoen het, was daai iets anders as ek plus nie. Hy moet ek plus wees vir die hele spy language om te kan werk. So as ek kyk na die faktore, wat is dan die faktore van? 1 en 1. So dit is 1 maal 1 en 1 maal 1 wat ek ook kruis maal, ek raak nie veel aan nie, maar daai moet dan nou vir my wat gee? Minus 2. Jy kan nie daar gaan kyk nie. Minus 2. En al 2 van hulle is dan een minus. Lees vir my die spy language. 1 min 1 moet hier in die haakie staan. En 1 min 1 moet daar in die haakie staan. Maar is dit nou reg? Nee, dit verteenwoordig nie die koeffisiënte. Hier moet voorin A staan. Nou 1A gaan ek soms net A maak, maar jy mag 1A skryf. En achter moet daar B staan. Nou wonder jy of jy recht is, dan maal jy gegaat en jy kom, nie, weer uitmaal nie. Dan kry jy al kwadraat, min 1AB, min 1AB is nou 2AB, en dan min maal dit is een plus B koop, dat is jy met my. Sien jou, yes? Ek was jy graag maal dit uit in voortloot onder, in die examen, gaan nie. Maar jy is nog nie 12, so wat gaan jy 1? Ja.
as jy om te kyk of het recht. Dis fijn as jy dit iewers vir iets in tot woord gedoen het, maar dan vier jy die uit. Okay. En, nou is ek nog nie klaar nie, want die ding is nie gefaktoriseer nie. Hy is net gefaktoriseer as alles, alle minne en blisse en lapies is, en daar is nie. Maar wat se ding is hierdie nou? Verskil van vierkante. Hy gaan vir die verskil van vierkante gee, want daai haakie is 'n haakie. Kwadraat. Sien jy? Nou dit was nie 'n level 1 som of 'n level 2 som. Dis definitief level 3 vir graad 10. Hoeveel van hulle gaan hulle vrae stel wees? As daar 'n level 4 3 som is, gaan daar 1 of 2 kies wees oor die hele spektrum. So in 'n 50 punt vrae stel, kan ek nie vir jou 20 punte level 4 vra nie. Dit gaan so 5 6 7 punte wees iewerste. Okay, so ons oefen die moeilikes tussenin en jy gaan weet as jy daarby kom oor nie. Hoopelik dink jy nie elke som is 'n level 4 nie. Okay, want dit is nie veronderstellings moet wees nie. Sien jy nou? Dit lyk soos wat ons die vorige keer gedoen het. Verskil van vierkant. En dit is al manier wat jy dit kon genoem het. So jy moes identifiseer het, kyk, daar sit die drieterm verskuil. Die minus was 'n krisis. Nou moet ek is nog steeds nie klaar nie, want ek moet nog die verskil van vierkante gaan doen. Sê by? So wat gaan ons skryf? Ek kan nog net oorskryf wat ek aan spasie hier is. Ons kan dan ons groot vet hakkies gebruik en sê verskil van vierkante, nê. Een gaan met 'n min en een gaan met 'n plus. Dis hier is die makliker enetjie voor. So dis C maal C, een met 'n min, een met 'n plus. Vang jy die verskil van vierkante? En dan gaan daai hakkie daar staan met 'n A min B, hakkie A min B. Daai hakkie mag nie regtig vreeslike verskil nie want hy's gemaal met plus. So wat gaan hy word? C plus A min B. Nou, dis nie regtig vreeslik meer vereenvoudig nie. Met die hakkie sonder die hakkie daar nie. Hierdie enetjie kan 'n bietjie meer vereenvoudig. Want daarvan staan minus A en 'n min maal 'n minus A plus B en die C. En dis so mak soos wat ek kan kry. Nou, party ons gaan nog met jou stry sê, maar daar was 'n integraal gefaktoriseer en ek wil met jou eintlik saamstem. Maar ons wil nooit in 'n hakkie sê, hier's nog 2 plus 3 plus 4 en ons los hom so nie. Sy kan moet ons vereenvoudig. So dis al rede kom daar laaste stap daar is om bietjie meer mooier te skryf. Ek wil vir hom 5 6 7 punte gee, maar ek sal moet. Hy sal net so 4 punte maksimum tel. Hoe moeiliker die som, hoe minder tel die punte. Omdat ons weet daai level hoër sommetjies kan min kinders doen. So ons laat hom nie so baie tel nie. Maar hy moet daar wees. Iewers moet 'n level 4 som wees. Goed, kom ons kyk na nommer 1. Nou, na die vorige sommetjie, laat jou lei deur die vorige sommetjie. Sien net. Dis weer daai drie term, sien jy hom daar agter? En weer moet ek 'n gemeenskaplike min uithaal. Min 6ab plus 9b kwadraat. En nou is die hele uithaal storie, beteken nog steeds, as ek dit weer terugmaal, moet ek die oorspronklike ding terugkry. Min a kwadraat plus 6b min 9b kwadraat. Hierdie ding hiervoor gaan ek net los. Hulle hou nogal daarvan soms om hierdie spesifieke een te vra. Hierdie spesifieke een te vra. Daai enetjie gaan dan weer faktoriseer, kom ons doen weer ons James Bond met ons tegniek. Die koëffisiënte van 1 en 9. So dis 1 maal 1 en jy laat jouself al klaar sommer lei, nê? Jy kan raai jy dit makliker, partykeer vat dit langer. 3 en 3 lyk dit vir my ook gaan werk, want ek wil by 6 uitkom, nê. Anders dan sou jy eenmal 9 getraai het, jy kom nie by 6 uit, jy draai iets anders. En rou die goeters om. So ons maal oor kruis en kry 3 en ons maal oor kruis en kry 3. Ek is op soek na minus 6, so altyd moet minus se wees om by min 6 uit te kom as ek dit optel. Wat doen jy dan? Skuif die tekens op en die twee hakies lees ek as 1 min 3 en 1 min 3. Maar dit maak ons nie sin nie. Nou moet ek die spy language net bietjie ontsyfer dat enige ouer kan lees. Hier moet staan 1a en 1a. En daar moet b kwadraat staan. So dis min 3b en min 3b. Right? Wat weer beteken daai is 'n hakkie kwadraat. Dis dieselfde
hakkie. So dis 'n hakkie kwadraat, net so omdat jy kan sien en enige ander ou kan sien. Hierdie is werklik waar die verskil van kwadrate. Hierdie is nou net meer as 'n kwadraat, dis 'n vierde mag, maar dis nog steeds 'n vierkant, 'n volkome vierkant. En 'n mag 17, nee, nie 17 nie. 16 is ook 'n volkome vierkant. En 'n mag enige ewe iets is ook 'n volkome vierkant. Want enige iets wat jy wil opbreek, soos x tot die mag 16, kan opgebreek word in x tot die mag 8 maal x tot die mag. Hoekom? Want as jy maal plus jy die exponent, dan nie dit is x tot die 4 maal x tot die 4, dit is 'n algemene fout wat jy iets kan maak. Right, so, enige ewe exponent kan opgebreek kan word in twee gelyke dele vir die verskil van vierkante. Goed, kom ons maak klaar met hom. So, hoe gaan hierdie antwoord lyk? Ek gaan weer twee groot vet hakkies hê. En in nou twee hakkies gaan ek hê. Wat maal wat gee 16 tot die mag 4? 4x squared draad. En 4x squared draad. Want 4 maal 4 is 16. 4 is 16 is 'n volkome vierkant. En x tot die mag 4 kan afgebreek word. En so ook enige ewe exponent. Dan sit ons met 'n plus en 'n min. Wat is 1 maak nie saak nie. En ek sit met daai a min 3b. A min 3b. En as jy so ver gekom het, voel ek regtig jy het baie werk al gedoen. Die volgende stap om net daai hakkie uit te maal is vir my so half amper onnodig, maar ons hou van om ons goed mooi af te rond. Jy vereer nie vir my antwoord soos 2 plus 2 nie. Jy sê dis 4. Dit is klaar, maar ons is nie klaar. So dis hoekom wil ek net hierdie minus gaan inmaal, maar onthou daai groot vet swart hakkies moet daar bly want ons wou faktorieseer. So hier gaan staan 4x kwadraat, ek gaan hierdie antwoord hier skryf. So dit gaan wees 4x kwadraat min a plus 3b. En die ander een is 4x kwadraat plus a plus dit min 3b, sorry. En dit bly eintlik presies dieselfde want die plus het geen effek nie. Maar 'n min as ek inmaal verander die tekens. En daar's my einde van my antwoord weer vir so 4 punte. Dit voel nou baie meer werk, maar dit is so 4 punte. Alraai. Dan dit was die twee sommetjies uit oefening 16 wat daar was vir 'n higher level. Net dat jy daarom kan sien, wow. Dis jou normale, wat se ding? Kwadratiese drieterm. Maar as jy seker jy begin met kwadratiese drieterm, kyk mooi na, wat is jou eerste stap altyd? Gemeenskaplike faktor wat 3 is. Wat bly oor? 7. Stem almal? Jy het 1 uit 3 punte, want jy is nie klaar nie. Want daai kwadratiese drieterm moet nog verder gaan. Sande ding wat ons nog heeltyd mee besig is, Dingsbaan. Ons sê wat maal wat? Nie 3 nie, nie. Hy is buite. 1 maal 1 en? 1 en 8. Hoekom 1 en 8? Want jy weet, jy soek vir 7. Onthou nie vir 21 nie. Daai stap is verby. Ek is nou besig by min 7. So ek soek vir min 7. So as ek oor kruismaal kry ek hier 1 en oor kruismaal kry ek 8 en ek soek vir min 7. So wat moet die tekens wees? Wat die 1 is plus? 1 plus minus, want as ek hulle optel moet dit vir my minus 7 gee. Jy kan nie raai nie. En dan is my tekens boontoe en daar sit my twee hakies weer 'n keer. 1 plus 1 sien jy, verskuif ek my spy language. En 1 min 8. En dan sê ek net wag 'n bietjie, dit moet eintlik mos a wees. So dis 1a en 1a. Jy mag 1a skryf. Hier's niks by nie, dit was getalle. En moenie vergeet van jou 3 nie, want dan is hy eers gelyk aan. Kyk dat jy goed altyd ordentlik. Daai volgende stap is gelyk aan die volgende stap is gelyk aan die volgende stap. Dat 'n mens afgeronde werk doen. Dat jy nie hierdie faktoriseer en dan nou kom jy die 3 weer by elke liewe stap is gelyk aan die vorige stap. Goed, kom ons kyk na die volgende een. Is daar 'n gemeenskaplike faktor? Ons sou belyk asof daar een is, maar daar is nie. Want 7 gaan nie in 27 in, ook nie in 18 in. So is daar 'n gemeenskaplike faktor. Maar dan is hierdie net 'n bietjie moeiliker. Want ek wil nou met 7 se faktore en 18 se faktore by 27 uitkom. So, eerste ene, 1 en 7 ongelukkig is al faktore wat al is vir 7. Ek kan hom net dalk omruil soos wat ek nou gaan soek vir my faktore. 18 is al paar. 1 maal 18, en jy moet hom probeer. Kom ons doen. Ja.
beteken sien? Wat kan jy by uitkom? 25 dag, maar nie 27. So, scratch dit. Draai dit om, dit gaan nog erger wees. Want dan gaan daar staan 7 x 18 wat baie is. En ek kom by 27 uitkom. So, kom ons draai dit uit. Wat wil jy draai? 3 x 6 of? 2 x 9, dis die enigste ander opsies. En jy kan dit swaai. So as jy 3 x 6 wil gaan kry, gaan hy werk. Gaan hom eers nie laat werk. Want daai gaan vir my 42 gee en daai gaan vir my 3. Maar as hy die 3 en die 6 omswaai, sien jy wat het ek hier gedoen? Dan gaan ek hier 21 en 6 is 'n oorkruis vermenigvuldig wat vir my gaan plus 4. En al twee moet ek plus 4. So dit was 'n bietjie van 'n soekery, maar ek garandeer jou as jy eers clued up is met hierdie goeie oefening is hiermee, gaan hy vinnig gaan. En jy kry half 'n aanvoeling vir wat jy enige gaan werk. Party is net so 2 of 3 keer wat jy iets moet gaan soek. OK. So wat lees ek hierso? James Bond. Daar staan. So daar staan 1 plus 3. En daar staan 7 plus 6. Wat sê? OK, ek moet nog nie hierdie antwoord hier skryf nie. 1 plus 3 en 7 plus 6. OK? Reg, nee, is nie reg nie. Ek kort. M. Want die moet ietsie M kwadraat wees. En ietsie M wees. 1 M is fine. Dan kan jy, as jy onseker is, kan jy weer gaan foil, maar jy doen dit nie. As jy dit gedoen het, gaan jou potlood, dan wag jy maar gou uitvee. Reg? En dan kyk jy net, maar jy kan nie nou weer vir my die antwoord uitmaal en nog erger, maal dit uit en dan kry jy nie daai antwoord nie, want jy kan nie maal nie. Dan is dit nog erger. OK. Kom ons kyk na hierdie ene wat nou nie die regte antwoord hier by hom het nie. Ooh, ja, trek julle eruit. Lees hom vir my. 3x + 20 + 20x + 20. Okay, dis vinnig wat ek ook gaan kry. So, eerste ding eerste. Gemeenskaplike faktor. Kom ons doen hom sonder 'n gemeenskaplike faktor. Kom ons doen hom met die kwadratiese drieterm. Wie het hom net gedoen kwadratiese drieterm? OK. Wat is die faktore dan van 3? Want ek hoef jou wys hy gaan werk, maar hy maak jou lewe vir jouself moeiliker. So, wat maal wat gee vir jou 3? 1 maal 3. Ek gaan hierdie pogings hierso uitvreem. So 1 maal 3. En wat maal wat is 32? 'n Hengsel lot voer. 1 maal 32. 2 maal 6. 4 maal 8. OK, daar sê hengselrot en almal van hulle kan nog omswaai ook. So kom ons probeer vir 32. Wat gaan 32 vir my gee? Een wat gaan werk. 4 maal 8. Sê weer? 4 maal 8. Dis hy wat gaan werk. As 'n mens dit geoefen het, dan sien jy al klaar hoe maal dit en kom jy daarby 20 uit. Maar soek. Oefening is goed. Soos wat jy soek, gaan jy leer om vinniger daarby uit te kom. So 4 maal 8, maar daar was 'n paar opsies. So as ek dit nou kry dat dit 12 is en 8 is, dan is beteken dit my antwoord moet wat se teken sê om by plus 20 uit te kom? Plus en plus. Skuif jou tekens op. Hakkies is x plus 4. En die ander hakkie? Is 3x plus 8. So ek wil hê jy moet nou begin in die gewoonte raak om sommer dadelik te weet, maar hier was x, so dis x plus 4 en 3x plus 8. Of as daar a's en b's was, a plus 4b en 3a plus 8b. Jy weet my, maar daai tegniek van skryf jy die getalle en dan skryf jy x by 100%. OK. Ek het nog 'n keer eens omgekyk. Ek het gedink hier was 'n 2. My doel was ons kan na daai ene gaan kyk. Kom ons kyk gou as ons nie eers waarsteen met 'n 3 gedeel het nie, want dis 'n punt wat ek wil maak. Sien ek het nie eers deur 'n 3 gedeel nie. En om gehou as 21 en gehou as 24. Dan was my faktore daal wat 1 en 3. En wat maar wat is 28? Ag 24, sorry. 12 en 2. Nou wel. 6.
6 en 4. Wat is dat? 18 en 3. Kan ek gaan kyk. Dan kyk daar vir 21 en 3. Hoe kom jy dan by min 21? Ja, dis omdat ek 'n aas is. My min 21 uitkom lyk hy so. Dan beteken dit a min 8, 3a plus 3. Is ek nou verkeerd? Nee, maar jy is nie klaar nie. Want hy lyk nie soos hierdie ene nie. Wat is verkeerd met dit? Dis nog 'n 3 wat jy kan uithaal. En dan bly daar a plus 1 oor wat soos daai ene gaan lyk. En die a min 8 bly nog steeds net staan waar. Maar soos jy dit gedoen het, is jy 100% reg. Doen dit 'n stap verder van daai wiskundige vraagteken uithaal. Maar jy gaan foute maak. Ok, so kry eerst vir die gemeenskaplike vraagteken.